Hi daar, ek is so gou besig om vir my gunsteling ontbyt te maak en ek het gedink ek gaan sommer vir julle wys wat ek doen. So hierso binne in het ek 'n 220 gram gemengde kool en wortel slaai wat mens koop so by die mens koop dit so by die Spar. En dan het ek hierdie stukkies van hierdie chopped ham ingesit, so 150 gram van die chopped ham. En die pan is gespuit met sommer hierdie Cook and Bake. Het ek dit gebruik, nie olie nie. Want net te veel kalorieë in. En dan gaan ek eiers insit. Gaan ek vir my 3 eiers inkraak en dit saam daarin braai. So kraak ek gou vir my 3 eiers hier binne. En hierdie is 'n absolute fantastiese ontbyt om jou die hele dag vol te hou. Ek eet glad nie ontbyt nie. Ek skiep my ontbyt. Ek begin 11 uur eet in die oggend. En dan eet ek net middagete en dan eet ek weer vanaand so 8 uur, 9 uur se kant. So ek doen my intermittent fasting so bietjie anderste. Ek gebruik hierdie salad veggie spice wat ek saam met dit gebruik. Dan gooi sommer vir my so 'n bietjie oor van dit. En curry, julle, ek is mal oor curry. Ek curry al my kos. Ek is absoluut gek. Ek vat sommer so groot eetlepel curry. En dan werk ek dit daarin. En laastens, heel laaste, sal ek net vir my so klein bietjie sout insit. Jy kan pink Himalayan sout gebruik, maar ek het regtig nie 'n issue om reg gewone sout te gebruik nie. Dit is iets waarvan ek baie hou. En dit is my ontbyt. Dis 'n heerlike ontbyt. Of my 11 uur ontbyt. Kom ons stel dit so in my brunch. Dit hou my vol tot vanaand toe. En jy raak nie honger nie, want jy het 'n hoë proteïene ontbyt wat laag is in kalorieë. So hierdie hele ontbyt is onder 500 kalorieë en dit is regtig lekker om te eet.